Welkom, welkom by Zel's Daily Dish. Ek het sommer net spaghetti en mince gemaak. Ek het gister wou ek 'n video post, maar I don't know what happened, it just disappeared. Maar in anyway, gister het ek sommer net hoender gemaak. TikTok haal my Vadersdag ding af en dan restore hulle hom en dan sê hulle nou weer dis 'n violation. So kan julle my asseblief 'n DM stuur vir my nommer as jy 'n Vadersdag kaartjie wil koop? Dis net R20 en jy kan 'n lekker groot hamper wen vir jou pappa, jou oupa, jou oom, jou boetie, jou sussie, wie ook al vir jou spesiaal is. Seker nie jou sussie nie, want dit is net vir pappas, maar in elk geval. Asseblief, julle ondersteun dit. Please, that's all I'm asking. En jy moet vir my 'n WhatsApp stuur met proof of payment, dan stuur ek vir jou jou nommer. Want daar het nou 'n vrou gesê sy gaan my geld en betaal, sy soek so lank haar nommers, maar ek het haar naam nou afgehaal, want sy sit haar naam op en dan besluit sy toe nou nee, sy soek dit nou nie meer nie. So please, proof of payment, dan kry jy jou nommer, koop jy 'n kaartjie vir Vadersdag en dalk is jy die wenner van 'n lucky hamper. Kom ek wys gou vir julle wat het ons geëet. Mag julle 'n mooi dag hê. Be blessed. En laat weet my in die comments wat julle eet. Spaghetti en mince. En mamma eet. Ek kan net roer dat julle kan sien. Kool en mince. Mag julle 'n beautiful dag hê. Like, comment, follow, share en gaan subscribe asseblief op my YouTube channel. Bye.